Baie, baie welkom vir elkeen hierso. Ek wil seker maak, hoor julle my? Daar's hy. As julle my hoor, dan is dit goed. Ek hoor myself ook, so dan is ons reg. Baie, baie welkom. Dis so 'n interessante oggend vanmôre. Ek weet nie wie van julle het nou opgestaan en gedink, o, jene, die winter is hier en toe jy buite kan kom, toe vind jy nee, hy het weer verdwyn so ernstig. En dit is omtrent 'n interessante tyd, 'n interessante seisoen wat ons het hierdie jaar. Maar ons is so dankbaar vir elke dag en mag die Here vir ons seën. Baie, baie welkom vir elkeen van julle. Dit is 'n voorreg dat ons so by mekaar kan wees en saam ook die Here kan dien en kan eer. Kom ons gee ons dankoffers vir die Here en dan het ek net so 'n paar afkondigings. Daar's sommer 'n hele klomp mense wat verjaar hierdie week en vandag sien ek is daar ook 'n klomp verjaarsdagmaats. So kom ons steek gou die hande op almal wat vandag verjaar. Corlie, jy verjaar vandag, baie geluk. En dan Dario verjaar vandag, baie geluk. Ons baie baie dankbaar vir julle. Ek moet nou gou kyk of hier nog iemand is wat hier is. En dan die rest van die week, wie verjaar nog die rest van die week? Steek gou die hand op wat ek sien. Dit lyk vir my dit is nou so vinnig hier so loer. Ek sien nie vir Adrie hier so nie en ja, maar ons sê vir hulle almal baie geluk. Ek gaan nou nie al die name lees nie, maar ons sal dit ook aanstuur. Ek het vanoggend vergeet om die prentjie aan te stuur met die afkondigings, maar ons sal dit net gou aanstuur. Dan wil ek graag net 'n paar ander goed uitlig. Onthou die kerkraad asseblief na die erediens het ons vinnige vergadering. Julle net hier so sommer in die kerk agterbly. Dis die enigste oop lokaal wat ons vanoggend het. So as ons sommer hier in die kerk net agterbly na die erediens, al die kerkraadslede sal ons dit waardeer. Ek wil graag vir almal wat betrokke was by die Pinkster se voorbereiding van die kos en al die lekker dinge wat ons geniet het sê baie baie dankie weer eens. En ons is so dankbaar vir elkeen van julle, is 'n vreugde om so saam te kon kuier, saam te eet en sommer net saam fees te vier. So baie baie dankie vir elkeen van julle, ons waardeer dit opreg. Daar's 'n hele paar van die kastrolle en van die borde waarin die brood en goed gekom het wat nog daar nie in die saal staan, so asseblief gaan maak maar net 'n draaitjie daar en maak seker dat jy al jou toerusting weer terugkry. Dan wil ek graag net skusie, was nog o ja, die gebedsversoeke. Ons bid nog vir Tyla Hawenga, sy, julle weet dat sy in die motorongeluk was en operasie ondergaan het en dit gaan al redelik goed met haar. Sy sterk mooi aan by die huis. So, maar kom ons dra vir haar op in die Here en ons bid dat daar sy ook heeltemal sal genees van dit. Dan was Elise Gryling, was ook die vorige week het sy gegaan vir 'n operasie, het hulle die velkanker op haar neus uitgesny en op haar gesig 'n paar plekke geskraap. Sy was Vrydag by die dokter en die dokter is baie tevrede dat hulle al die kanker uitgekry het. So ons dankie Here daarvoor. Maar bid vir haar dat sy ook heeltemal sal herstel van die snywonde en so meer. En dan het Marianne se broer se dogtertjie gister iets om daaroor gekom het. Aanvanklik gedink sy 'n slang het haar gepik, sy het skuim in die mond gehad en toe hulle haar kry, so hulle het haar toe gejaag hospitaal toe, sy is in George, nê? In George en toe het hulle nou allerlei toetse gedoen, maar hulle kry nog nie die oorsaak nie, maar dit gaan op die oomblik goed met haar. So ons dank die Here daarvoor, maar kom ons bid dat dit ook so sal wees en dat daar nou geen nadraai van hierdie ding sal wees by haar nie, maar dat die Here vir haar sal vashou. Ons kan hom ook regtig net dank daarvoor, want hulle het toe hulle haar gekry het, hulle gedink sy is klaar dood. So ons kan regtig die Here net dank vir sy genade en sy trou en sy liefde. Goed, en dan het ons kerkraad vra altyd so eenmal 'n jaar vir Natie namens ons finansiesbediening om net so 'n bietjie terugvoer te gee oor ons finansies van die vorige jaar, ons begroting en so meer. En hierdie jaar was so 'n snaakse jaar toe ons nou al daai goed bymekaar het, toe het ons die eredienste weer moes toemaak vir 'n rukkie en toe ons nou oopmaak, toe is dit al die verskillende skoolvakansies en dis 'n deemekaarspel. So Natie, baie dankie dat jy dit vanoggend gaan doen. Jy's welkom. Kom staan sommer hierso, dan weet ons die kamera kan jou ook opspoor. Sê aan. Daar sê. Goeiemôre broers en susters en so 'n wonderlike voorreg om hier te kan staan. Ek wil miskien julle in die begin wil ek net sê dat elke jaar wanneer ons begroot, ons jaareinde is gewoonlik einde Februarie en dan moet ons 'n nuwe begroting insit vir die jaar en elke keer wanneer ons begroot dan is dit 'n geloofsaak. Ons begroot vir goed wat ons vir 'n inkomste wat ons
wat ons baie keer vir ons heilige siel weet, wat nie regtig haalbaar is nie, maar ten spyte daarvan voorsien die Here vir ons, en ek dink as ek kan kyk na die jaar wat verby is, en u wat besighede het, en kerke en gemeentes wat maandelikse uitgawes het, dan as u deure nog oop is, en het gaan nog, en u kan nog survive, as ek nou die Engelse woord kan gebruik, dan is dit regtig net die genade van die Here, en so kan ons as 'n kerkraad en gemeente ook net vanmôre die Here eer en loof en prys vir dit wat hy vir ons gedoen het in hierdie jaar wat verby is, en tye wat ons nie geweet het waar gaan die fondse vandaan kom nie, en dan voorsien die Here vir ons, en ons het werklik hierdie jaar het ons net weer eens besef dat sonder die Here kan 'n gemeente se deure nie oop bly nie. Sonder die Here kan ons nie ons maandelikse uitgawes en wat ons moet diens moet, sal ons dit nooit kan doen nie. Jy weet, daar's 'n gedeelte in die woord van die Here, en ek wil dit graag vanmôre, net voordat ek by die begroting uitkom, om net vinnig vir u net baie kortliks net te sê waar ons staan en hoe dit met ons gaan, wil ek dit net vir u lees. En daai gedeelte is in Prediker 11. Hy sê so mooi, hy sê vir ons daarso, hy sê, werp jou brood uit op die water, want na verloop van baie dae sal jy dit vind. Gee deel aan 7 jaar ook aan 8, want jy weet nie watter onheil daar op die aarde sal wees nie. As die wolke vol reën is, giet hulle dit uit op die aarde, en as 'n boom na die suide of na die noorde val, op die plek waar die boom val, daar bly hy lê. Wie op die wind ag gee, sal nie saai nie, en wie op die wolke kyk, sal nie oes nie. Soos jy nie weet wat die weg van die wind is of hoe die gebeente in die skoot van 'n swangere is nie, net so weet jy nie die werk van God wat hy alles doen nie. Saai jou saad in die môre en laat teen die aand jou hand nie rus nie, want jy weet nooit watter een sal geluk of hierdie of daardie en of al twee saam goed sal wees nie. Goed, dit is net so in kort wat ek net vir julle wil sê is, en dis die wonder van wanneer 'n mens op God vertrou en sy in ons vertroue in hom is en op hom steun vir ons finansies, dan weet ons dat dis in sy hande, niks wat ons doen of wat ons ook al ons pogings is dan eintlik verniet, want die Here seën ons en hy voorsien vir ons. Net om vinnig gou vir u, ek weet nie of Jeanette ietsie vir ons kan opsit daarso nie, dan kan ek net vinnig daaroor praat, anders dan gesels ek sommer so uit die vuis uit. Daar's hy. Goed. Ek wil net gou vir u net sê, ons het vir hierdie jaar het ons begroot, was ons begrote inkomste waarvoor ons begroot het R2.029.000. Ek moet nou besop dat ek nou nie soos sekere edele my syfers vanoggend nou opmeng hierso nie. Dit is so in die omgewing, ons gekyk, dis so in die omgewing van R167.000 'n maand. Dit is wat ons inkomste moet wees om ons uitgawes te dek. Ons het begroot, dit is wat ons begroot het vir verlede jaar, 1,948532, 1.9 miljoen rand. En ons het, dit was ons werklike inkomste, ons het begroot vir 2029. So dit is so hier in die omgewing wat ons minder ingekry het, so 80.467 rand minder onder ons begroting in een van die moeilikste jare wat ons beleef het. So hierdie is, ons kan net die Here dank daarvoor. Aan die ander kant was ons uitgawes waarvoor ons begroot het, was gewees 1.871621 1.871.621, wat ons werklik ingekry het, ons het begroot vir 2.109.719 rand. Met ander woorde, ons dit wat ons uitgegee het was baie minder, en dit het die ding toe op die einde van die dag gebalanseer. Ons glo ook dat die uitgawes, omdat dit is, die uitgawes was baie laer omdat die kerk meeste van die tyd toegestaan het, maar jy moet onthou dat daar's maandelikse uitgawes wat elke maand deurgaan, of die kerk oop is en of dit toe is, die maandelikse uitgawes is daar. Vir die nuwe jaar het ons gegaan en moes ons
Elke jaar, soos u reeds bewus is in die eie finansies wat u hanteer, elke jaar is daar een stijging. Al die kostes gaan op, daar is nergens kostes wat afgaan nie, of dit nou brandstof is of wat ook al, hy gaan met 5 cent af en hy kom met 10 cent op of wat. So ons moes gaan begroot het, net vir ons uitgawes, ons het begroot hierdie jaar vir ons uitgawes vir 2.156.000. Kom ons sê 2.2 miljoen rand was ons uitgawes. Ons het dit maar opgesit met 2.5% op die vorige begroting. Min of meer in daai omgewing wat ons uitgawes verhoog het. Ons het eindelijk gaan kyk na die werklike syfers en toe het ons dit so met 13% opgesit. Ons inkomstes het ons maar verhoog met hier in die omgewing van 6%. Maar as ons nou kyk wat ons ingekry het, onthou in die einde van Februarie het die jaar afgesluit, op ons nuwe begroting, dit waar ons nou staan en die inkomste wat ingekom het tot nou toe, sien ons dat ons hier so in die omgewing van een tekort, maandelikse tekort het, hier so in die omgewing van 49.000 rand. Dit was nou vir maart en vir april. As ons kyk na ons tiende bydraes, dan sien ons dat daar's 'n redelike klein persentasie van ons mense wat tiendes betaal. 32% van die totale van die gemeentelede betaal hulle tiendes. Ons weet en ons besef in wat se toestand en die meeste van ons se finansies is en was veral met die COVID en alles wat daarmee gepaard gegaan het. So ons praat van 57 mense in ons gemeente, 57 gesinne wat hulle tieners betaal teenoor die 174 wat gesinne wat in die gemeente is. So wat ons net vir u wil vra net is dat u moet regtig bid daaroor. Ek dink daar's twee goed wat vir my belangrik is en ek dink en as ek dit sê dan glo ek en ek ervaar dat ek dink dis die Here se hart ook. U moet asseblief nie gee as u aangekla voel nie. As u voel dat die woord van die Here vir u sê u moet gee, dan is dit goed, maar die belangrikste is wanneer die Here dit op jou hart lê. Want die woord sê dat God het 'n blymoedige gewer lief. Hy het hom lief wat gee nie omdat hy geseën wil word vir dit wat hy gee nie, om iets terug te kry nie, maar uit die liefde vir die Here, uit die liefde vir God ons Vader, wat ons voorsiener is, wat elke dag na ons kyk. En as jy met daai vrymoedigheid en met daai blydskap kan gee, dan is reg. Nou ek het 'n klompie somme gemaak nou gou en ek wil net gou om af te sluit net vir u sê. So wil net sê so ons maandelikse inkomste wat ons moet kry om ons uitgawes te dek. En ek gaan dit eers net daar laat is 179 kon sê 180.000 rand. So ons uitgawes moet elke maand is in daai omgewing moet elke maand gedek word. Dink gou 'n bietjie daaraan, as ek kan vir jou 'n lang lys goed gee wat ons maandeliks moet betaal. Afgesien van die salarisse wat ons moet betaal, is daar geweldig baie uitgawes wat ook is wat telefoon, wat elektrisiteit, wat dienste, wat alles insluit. Wat hierdie bedrag dan basies opmaak. As ons kyk na 'n tekort van 49.000 rand, dan is dit eintlik baie maklik. As ons kyk na die daar's een van twee keuses wat ons het eintlik om te doen. En die eerste een is om te vra dat die ouens wat hulle tieners betaal, dat hulle hulle tieners sal opskuif met 25%. Wat nie 'n regverdige, ek dink 'n regverdige versoek is nie. Dis mense wat reeds bydra, maar die 117 gesinne wat nie daar is nie, vra ek en dis baie maklik. Nee. As elke ou elke keer wanneer hy 'n brood koop, en ons het nou gesê, werp jou brood op die water, dis wat jy word sê, elke keer wanneer jy brood koop, daai 10 of 12 rand wat die brood kos, elke dag, net kan gee, kan bydra, dan is dit hier so 300 rand, per gesin, of per gemeentelid van die 117, dan is ons daar, dan is dit betaal. So, ek doen 'n beroep op u, wat bid regtig oor die saak, en as die Here dit op die hart lê om vrymoediglik met blydskap te kan gee vir die werk van die Here. Ons het dit nodig, die gemeente, om hierdie deure oop te hou.
En ons doen een beroep op u, maar ons weet dat die Heere voor ons zal voorzien. Hij is ons enigste voorziener. Ek wil afsluit net gauw gaan, ek het nou te veel gepraat met. Ek het een rukkie terug, Kobus en Maureen se drie sientjies, en ek is verskrikkelijk lief vir my kleinkinders, en eigenlijk allemaal van hulle van kleins af bederf ek hulle verskrikkelijk. So ek maak altijd zeker dat daar iets is wat ek vir hulle gee, want als ek hulle favorite, ek dink nie altijd hulle is regtig so lief vir my nie, maar die feit dat ek ietsie vir hulle altijd het om te gee, dit maak een verskil. En hier sit twee van hulle nou vanoggend, maar wat gebeur as ek by Maureen hulle stop, dan kom daai twee sientjies, die ander enigie kan nog hier loop nie, open toe aangehardloop, en dan skree hulle oupa, en dan gryp hulle my. En dit is my so mooi gewees, en ek vraag vir hulle net, as ons nou weer daar stop, neem het af, ek wil het vir my ma stuur, dat sy sien hoe lief is sy vir hulle, maar sy het ook nou al my geheim agtergekom. En die volgende keer, toe sy daar stop, toe sê ek, was jou video aan, ja alles, en toe sy so uitklim, ek en sy so uitklim, toe kom hy twee omgehardloop, en skree, ouma, en dit was toe nou nie baie lekker vir my image nie. Maar wat ek net wil sê net is, net terwijl ek toe ek stil word, toe ervaar ek die Here sê vir my, is dit hoe lief jy my het? Hardloop jy ook na my toe? Wil jy ook in my arms inspring? Wil jy ook my teenwoordigheid en my nabijheid ervaar? As jy my so lief het, dink dan, as ons God so lief het, dan sal ons elke dag met blijdskap en vreugde en uitsien om in sy teenwoordigheid en by hom te wees en sondag hierdie dienste by te woon en net om daar te wees, nie vir geen ander rede behalwe dat ons hom lief het nie. Kom ons gee ook so, mag die Here baie ryklik seën. Baie dank. Hallo. Goeiemôre allemaal. Nou terwijl Nadie gepraat het, toe die Here dit regtig op my hart gelê om ook te getuig. My ma het ons geleer van kleins af, voor ek skool toe is, om 10% van ons vir hom te gee. So deur my lewe, as ek sakgeld gekry het, het my ma seker gemaak dat ek met 10% gee. Toe ek in graad 10 gekom het, toe ek begin orrel speel by 'n kerk en R120 'n maand gekry en ek my maat seker gemaak ek het R12 elke maand vir die ouderling, vir die diaken wat omkom, moes ek het gee, my maat het gecheck. So het my ouders ons groot gemaak. En so het ek groot geword. Nou wat ek wil vertel is, en so het ons, ek my hele lewe lang altyd 10%, toe ek 'n kar gekry het, het my ma my fiets weggegee, want 10% moet jy weggee. So sy, ek was baie kwaad daaroor gewees, want ek wou met hom gaan ry in Pretoria, maar toe sê sy, maar jy het 'n kar gekry, so 'n fiets kan min of meer 10% van 'n kar wees. En so het ons ek my lewe lang 10% gegee, en ek onthou jare terug het Johan ook gepreek oor eerste vrugte ook, en dit net weer my herinner, maar toe ons Witbank toe gegaan het, toe het ek my werk verloor, en kinders is op universiteit, en weet alles is net, weet net, ons Johan het minder salaris gekry toe ons gegaan het, en ek kon het net nie gee nie. En ek het dit net nooit weer gegee nie. Ek het net nooit weer geld gehad om te gee nie. En verlede jaar met Oktober maand met ons, ons tiende maand dankoffer, het ek regtig vir die Here gesê, want ek weet, hulle sê baie keer, weet, gee dit net en klaar. Maar ek glo glad nie aan as jy vir die Here gee, gaan hy jou extra seën nie. Die Bybel sê dit, maar ek wil nie hê dat 'n mens dit moet doen om daai seën te kry nie, want ek dink dis absoluut 'n verkeerde beginsel. Maar verlede jaar Oktober het die Here my regtig herinner daaraan dat ek nie meer my tiende gee nie. En ek het net gegaan en ek het 'n debietorder geteken en klaar. En ek het besluit wat nou moet nou hop, maar ek moet nou my tiende gee. So ek sal nou daai goeie sal ek nou uitsort soos dit kom. En ja, tot vandag toe het nog niks gehop nie. Wil ek net ook sê, maar dit was net vir my weer een herinnering, dat die Here sê, jy weet, gee jou tiende. En dis regtig, ek staan vandag, dis amper 'n jaar later, en die Here seën my finansies. Ek wil dit sê, so ek sê nie omdat ek gee nie, en wat ek net wil sê, is die Here het op my hart gelê, en hy het my geseën. Dit is nie teenstaande van die feit, dat ons weet dat hy dit sê, het hy dit net weer vir my bewys die afgelope jaar. Ek wil dit net met julle deel. Dankie.
Dankie. Ek wil net vir jy herinner, die van jy wat graag een debietorder wil teken, Jeanette het nou vir my gevra om net te sê, daar in die voorportaal op die tafeltjies is debietorders. En sy sê altyd, het lyk vir party mense verstaan die debietorders verkeerd, hulle dink dis nog soos een ou aftrekorder, wat jy nou moet invul, en jy moet nou self bank toe gaan, en is een groot gestooi en gespookerij, om die ding nou altyd gedoen en recht te kry, maar dis nie hoe dit werk nie, jy vul letterlik die vormpie in, jy gee my by die kantoor in, en Jeanette laai dit elke maand, van maand tot maand, so dis nie een keer gelaai, dan loop hy jou levenslang nie, maand vir maand stuur sy dit, via die internet stuur sy in, en dan word die debietorders word afgetrek, so met ander woorde, enige tyd wat jy dit wil verander, of wil stop, of wat ook al, dan laat weet jy vir Jeanette by die kerkkantoor, met die telefoon oproep, jy sê, hoor die so, stop my debietorder, en sy kanselleer hom, en dit is altyd een maand vooruit gelaai, so hy sal op die uiterste nog die einde van die maand afgaan, as hy nou nie vroeg maand al kennis gegeet nie. Maar so dit is regtig een makkelijke manier ook, om te weet, soos Betsy gesê het, om te weet dat ek my verantwoordelikheid ook op hierdie manier kan nakom. So baie dankie vir elkeen van julle daarvoor. Kom ons maak ons oor toe en dan bid ons die seën van die Here af op vanmorgen. Here, wat een wonderlike geleentheid en voorreg vir ons, om as broers en sisters in die Here Jesus Christus hier by mekaar te kan wees. Om vandag te weet, jy is die God wat vir ons sorg, wat vir ons vashou, wat vir ons lief het. En ja, Here, jy omvou ons met goedheid en guns. Niets van daardie guns beleef ons, Here, in die feit dat jy dag tot dag en maand na maand en jaar na jaar vir ons vashou in die hand van liefde. En soos wat Dario en Marley en Anne-Louise en Corley vandag ook hulle verjaarsdag vier, Here, so wil ons ook kom en sê dankie dat jy vir hulle geseën het vir 'n jaar, maar dat jy ook vir ons vasgehou het en vir ons ook vandag weer by mekaar gebring het. En ons gebed is, Here, dat jy verheerlik sal word in ons lewens en alles wat ons doen en dat jy groot gemaak kan word. Dankie, Here, dat ons gemeente ook 'n gemeente is wat glo dat jy vir ons hier gesit het as 'n ligbaken vir die wêreld en mag jy vir ons so gebruik in Jesus se naam. Amen. Vrede vir elkeen van julle, mag julle die goedheid en die guns van die Here vandag sommer spesiaal en kosbaar en nuut beleef en ervaar. Net voordat ons sing, ek dink ek het vergeet om te sê, dis Natie en Linette se huweliksherdenking hierdie week. Dis 'n Dinsdag, nee, ja Dinsdag. Dinsdag is julle huweliksherdenking, so ons gee julle af Dinsdag, hoor. Julle kan maar ergens 'n bietjie lekker gaan uit eet of bietjie ergens heen gaan. Maar seën vir julle ook vir die jaar wat voor lê. Kom ons staan op en ons sing Ek leef binne U, Heer. Ek leef binne U, Heer, U leef binne my, Heer, ek leef net vir U, Heer, U het my verlos, ek weet U verstaan my, hou U beloftes, dit vul my met blydskap, U het my verlos, ek prys U met alles in my, ek prys U met al wat ek is, met al my verstand, met al wat ek is, U is my lewe, o Heer. Ek leef binne U, Heer, U leef binne my, Heer, ek leef net vir U, Heer, U het my verlos, ek weet, U verstaan my, hou U beloftes, dit vul my met blydskap, U het my verlos, prys U met alles in my, ek prys U met al wat ek is, met al my verstand, met al wat ek is, U is my lewe, o Heer. Ek leef binne U, Heer, leef binne my, Heer, ek leef net vir U, Heer, U het my verlos, U het my verlos, U het my verlos, U het my verlos. Ek weet verseker, daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat my kan skei van die liefde van die Heer.
ek weet verseker, daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat my kan skei van die liefde van die Heer. As God dan vir my is, wie sal my kan teestaan, om nog beskuldigings teen my in te bring? En as die Vader my in Christus vrygespreek het, wie sal my kan keer as hy besluit om my te sê? Ek weet verseker, daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat my kan skei van die liefde van die Heer. Ek weet wie my is, wie saam my kan teestaan, om nog beskuldigings teen my in te bring. En as die Vader my in Christus vrygespreek het, wie sal om kan keer as hy besluit om my te sê? Ek weet verseker, daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat my kan skei van die liefde van die Heer, wat my kan skei van die liefde van die Heer. Staan voor die gebroke, as mens verstaan ons nie weer, maar hy stuur vir ons een leidsman trouw, hy lei ons na u. Kom o Skepper Gees, lewend maak en gees, kom in al die volheid, kom in al die kracht, lei my in die waarheid, leer my van die Seën, wees soek jy my trooster, kom o Skepper Gees. Kom o Skepper Gees, lewend maak en gees, kom in al die volheid, kom in al die kracht, lei my in die waarheid, leer my van die see, wees jy ook my trooster, kom o Skepper Gees. Lei my in die waarheid, en leer my van die Seën. Wees jy ook my trooster, kom o Skepper Gees. Lei my in die waarheid, en leer my van die Seën. Wees jy ook my trooster, kom o Skepper Gees. O Heere, wat 'n voorreg dat u die Gees uitgestort het, en dat ons vandag op Pinksterdag kan weet, dit is die waarheid, dit is verseker so, as daar een sekerheid is wat ons het, dan is het in u. En dank jy Heere dat u vir ons vasthou in die palm van u hand, dat u ons beskerm en dat u elke dag met ons bemoeienis maak. Ja Heere, dat u elke dag met ons praat. En ons bid Heere dat u vandag ook die woord in ons harte sal seën. Mag u
verheerlik word as ons so saam is rondom u woord in Jesus naam. Amen. Ons gaan vandag so na 'n paar plekke kyk uit 1 Johannes, ons gaan so 'n bietjie later lees. Ons is besig met ons volgende waarde. Julle weet ons nou al dat ons nou hierdie klomp waardes het. Ek weet nie of almal van julle dit mooi kan sien nie. Ek gaan so 'n bietjie vorentoe skuif dat julle mooi kan sien. Verskillende waarhede, waardes wat die woord gesindheid dan ook so uitspel. En ons is vandag by ons derde waarde. En hierdie derde waarde van ons gaan oor sekerheid. Om sekerheid te kan hê in ons lewens. Nou sekerheid is 'n baie baie sterk woord vir die tyd waarin ons leef. Want as ons so rondom ons kyk, dan besef ons dat in hierdie wêreld waarin ons leef is daar eintlik baie baie onsekerheid. Ons hoor by baie mense dat hulle voorgee dat hulle sekerheid het oor sekere goed en dat ons baie keer self ook praat asof ons baie seker is van ons saak rondom 'n klomp goeders. Maar eintlik as ons so 'n bietjie kyk na ons eie lewens, dan dink ek is daar so 'n wolk wat oor ons hang wat sê onseker. Ons is van niks seker van die een dag na die volgende dag nie. Ons weet in 'n dag kan ons hele lewe verander. As daar een ding is wat ons hierdie afgelope jaar geleer het, dan is dit verseker ook dit. Om die waarheid te sê, ek dink een van die stellings wat ons dikwels baie meer hoor as ooit tevore, dan is dit dat mense praat van in hierdie onseker tye. In hierdie onseker tye. Ons praat oor en oor daarvan, want ons weet dood eenvoudig nie wat lê vir ons voor van een dag na die volgende nie. Nou terwyl ons allemaal baie onseker is oor 'n klomp goeders, is dit ook so dat ons mos nou daarom ook nou nie dom wil lyk nie, so ons gee voor ons weet. Ons gee voor ons het sekerheid oor 'n klomp dinge in die lewe. Dink net so 'n bietjie daaroor. 14 maande gelede het hierdie COVID virus ons getref. En vir 14 maande leef ons eintlik nou met die onsekerheid rondom hierdie groot wêreldpandemie. Maar as jy gaan luister na die woord op die straat, hoe mense praat, wanneer hulle soms so in die omgang by mekaar verbystap, wanneer ons in ons huise om die etenstafel sit en ons praat saam oor hierdie dinge, of dalk so, jy weet, ons eie opinies gee, as ons die nuus luister, die van julle wat nuus kyk op die TV, of dalk selfs wanneer ons so om die braaivleisvuur saam met mekaar staan en gesels oor die pandemie en die effek daarvan en waar dit vandaan kom en so meer. En dan ook nou nog, jy weet, baie ouens in kerke ook, van preekstoele af, gee ons voor dat ons hierdie hele ding uitgefigure het. Ons weet presies wat is hierdie COVID. Ons weet waar hy vandaan kom, ons weet wie het hom gemaak of wat ook al. Maar ons het al ons vaste oortuiging en ons verkondig het vir die evangelie asof iemand vir ons 'n blauwdruk gegee het van waar COVID nou eintlik vandaan kom. En hoe meer ons voorgee dat ons absoluut seker is oor wat hierdie ding is, waar hy vandaan kom, wat sy effek is en watter kant toe jy nou ook al dink daaroor, hoe meer besef ons eintlik elke dag as ons weer kyk na die statistieke en ons sien hoe dat miljoene mense doodgaan en veral op hierdie stadium in Indië daar geweldig baie mense sterf weens hierdie siekte, dan besef ons dat ons eintlik niks verstaan van hierdie ding. Dis een groot misterie. Ons weet dood eenvoudig net nie regtig wat hier aangaan nie. Dan praat ons nie van die nuwe sekerheid in terme van die immunisasie nie. Net soveel mense as wat sê, man, ons word ingeënt vir allerhande ander goed. Jy weet, jy word ingeënt vir pokke, en jy word ingeënt vir masels, en jy word ingeënt vir onnoosel. O nee, daai nou, hy werk nog nie, nee. Daai ene vat nog nie mooi, daai inspuiting nie. Maar goed, maar ons word ingeënt vir 'n klomp goeders. So hierdie is net nog 'n inenting wat ontwikkel is. Jy moet net hierdie inenting kry en dan gaan dit met ons allemaal beter gaan. Ons weet, al die goeders, jy weet, jy word ingeënt en daar is 'n klein kans dat jy nog steeds 'n siekte kan kry, maar die groot meerderheid word uitgeskakel. Maar net soveel mense sê aan die ander kant, nee, jy weet, ek gaan nie hierdie inenting vat nie, want ek is vas oortuig daarvan dat hierdie ding nie reg is nie, ons moet dit nie doen nie. So ons sit weer eens met hierdie verskillende opinies en elkeen van ons wat maak nie saak wat ek aan toe jy dink nie, is redelik seker van onsself en ons allemaal dink, ons weet precies wat die antwoord is, terwyl ons besef, ook met dit sit daar 'n groot vraagteken rondom 'n klomp goeders. 'N Ander ding wat die wêreld so aan sy stert beet het, is hierdie hele storie rondom die klimaatverandering. Jy weet, ek dink 20 jaar terug was klimaatverandering was nie eens op 'n agenda ernst en niemand daaroor gedink nie, niemand daaroor gepraat nie. Vandag is dit 'n algemene term wat elke dag oor gepraat word, daar word miljoene spandeer, daar's groot konferensies, die hele wêreld
moet verander, moet groen gaan, ons moet groen energie krijgen en so aan, wat een goede ding is. Maar mijn vraag baie keer is, als die hele wereld nou mooi groen is, ik wil nou niet groen van jullie verstaan nou nie, groen energie, groen kracht, ons het nie meer steenkoolkrachtstasies nie, die fabrieke wat al die gasse opstoot, het iets verander, hulle werk nie meer so nie, ek weet nie, werk hulle nie, en alle vliegtuie is verban, jy weet, want hulle sê een vliegtuig wat opstuig en land gee meer gasse vry as wat karre in hele Johannesburg op een dag vrygestel word. So al die vliegtuie is verban, hulle is nou allemaal op die grond, so as jy wil oorsee gaan, dan speel jy maar bykie in Niels Holgersson en jy klim op een gans en jy vlieg. Maar wat jy ook al doen en hoe jy ook al, en as al hierdie goedes nou gedoen is, dan wonder ek, gaan hierdie wereld gelukkiger wees, gaan ons gezonder wees, gaan ons rustiger leven hê, gaan die goed meer in plek wees, en gaan die einde van die wereld uitgestel word. Want uiteindelijk lees ek in die woord dat God sê dat hy die einde van die wereld bepaal. Maar goed, dit is, ek wonder maar net, of gaan ons dan een nieuwe ding uitdink, wat ons vrees en wat ons weer gaan najaag daarna. Daarmee sê ek, dis een slechte ding om groen te gaan nie, maar ek sê maar net, ek dink, ons moet mooi gaan dink oor wat vrees ons en wat jaag ons, en waarover is ons seker en waarover is ons onseker, want net soveel ouwens wat seker daarvan is, dat daar wel een ding is, soos aardverwarming, is aan ouwens wat sê, daar is nie so iets nie. Dan probeer ek my kop kry rondom al die biljoene dollars wat spandeer word, aan navorsing om uit te vind of daar enige lewe op Mars is. Een planeet wat so ver van die son af is, dat het fysisch onmoontlik is om daar te leef, terwyl ons weet, Elon Musk wil daar gaan aftree en so meer, maar dis sy eie plannetjies, jy weet, as hy met 'n suurstofbotteltjie in 'n tank wil bly, in 'n tent wil bly, sy einde van sy lewe, dan is dit seker maar sy saak. Maar die geld wat daar spandeer word, is meer as genoeg om armoede en hongersnood op die hele wereld uit te wis. En hierdie baie geld word spandeer, omdat mense vas oortuig is daarvan, hulle gaan ernstig 'n teken kry van een of ander vorm van lewe op 'n planeet wat so ver weg is, dat ons met moeite daar uitkom. Dan praat ons nie eens van die politieke sekerheid nie. Praat nie van onsekerheid, praat van sekerheid. Hierdie ding dat ons praat oor die politiek asof ons dit weer eens absoluut sekerheid het oor wat aan die gang is en wat gebeur en wat gaan gebeur vorentoe. Terwyl ons elke dag van ons lewe gekonfronteer word met onstabiliteit en onsekerheid en leuns en bedrog en korrupsie en al die ander dinge, is daar sekere mense wat absoluut weet, hulle weet precies, hulle sê ook, hulle weet precies wat hier aangaan, asof hulle vlieg was daar in die kamer waar die noek hulle vergadering gehad het en hulle goed besluit het of een microchip ernstig op iemand se brein was, en ons weet precies hoe die mense dink, en ons weet precies wat hulle agenda is, weet ons eindelijk, as ons mooi gaan dink, ons weet nie, elke dag raak ons weer opnuut verstom, oor die vlakke van chaos, korrupsie, diefstal, gebrek aan leierskap, integriteit, en ook gebrek aan skaamte, oor alles wat gesteel word. Verstomme mens. Dit verbaas ons eintlik nie meer, om te sien wat se type swak karakters word as leiers verkies, deur mense wat onseker is, en doodevoudig nie van beter weet nie. Ons weet nie meer vir wie moet jy gaan stem nie. Want dit is asof dit die normale trant van die lewe is. Toch is daar mense wat sê, ons weet, ons verstaan, ons het sekerheid. Dan is daar natuurlijk die onsekerheid van onrus, van opstande, stakings, betogings, terwyl die wereld ekonomies op sy knie is en besig is om te kreun, om net te probeer oorleef, is daar mense wat die bietjie wat nog oor is, verder vernietig en afbrand en stikkend breek, om hulle eie agendas en hulle onsekerheid ook so na te jaag. Miskien die ding wat vir ons die diepste raak, die onsekerheid van mense naby aan ons. Al hierdie goed is goed wat so bietjie daar lê, maar die goed wat naby aan ons lê, die onsekerheid van wanneer iemand wat naby aan my is siek word. Die onsekerheid van wanneer iemand op sterwe lê of sterf. Wanneer 'n geliefde aan die dood afgestaan word, en ek leef in hierdie onsekerheid van hoe gaan ek verder vorentoe? Wat maak ek? Hoe maak ek as ek my werk verloor het? Wanneer ek dagliks sukkel om te oorleef?
en ek met daardie onsekerheid geconfronteerd word, dan besef ons hoe min sekerheid ons eindelijk het. Dan besef ons hoe onzeker hierdie wereld regtig is. En terwijl ons met soveel onzekerheid moet deel, is daar mense wat voorgee, hulle is absoluut zeker oor alles, dat weet ons. Maar ons maak uiteindelijk staat op kennis. Ons maak staat op kennis van wetenskaplikes, en sommige van hulle, kan ons maar eerlijk sê, is sogenaamde wetenskaplikes. Ons maak staat op navorsers, vandag bewys een ou dit, en volgende dag bewys een ander die teendeel daarvan. Ons maak staat op ekonome, wat hulle eie persepsies het oor die ekonomie van die land en van die wereld, oor politieke ontleders en so meer. Boere ons vir die ouens wat staat maak by internet, dit is een moeilikheid. Maar wat ons vir mekaar kan sê is, daar is geen sekerheid. Op hierdie aarde is daar geen sekerheid. Dit is al wat vir ons seker kan wees. Dit is net die pretensie van sekerheid. Om sekerheid te het ons kennis nodig. En die vraag is, wie vertrou ons om vir ons die regte kennis te gee? Hoe weet ons dat op 'n sekere persoon of 'n sekere maatskappy of agentskap of regering of wie hulle ook al is, dat hulle vir ons die korrekte inligting gee as ons oor en oor hoor dat daar weer vir ons gelieg is en dat daar weer vir ons aan ons neus rondgelei is? Wie vertrou ons nou uiteindelik? En al hierdie onsekerheid is dan net een ligstraal. En dit is dat ons, wat hier op aarde is, ons is mos maar soos 'n klomp goudvissies wat binnen in 'n vistank bly. En al wat ons probeer ontdek en verstaan is, wat gebeur binnen in hierdie vistank. En ons probeer dit verduidelik vir mekaar en ons, as sommige ons wat probeer verduidelik wat buiten kan die vistank aangaan. Maar uiteindelik is die enige stem wat vir ons kan inlig, wat is hier in die gang, is die een wat buiten is. Wat van buitenkant af kan insien. En dit is die Heere God alleen. Daar is niemand anders wat van ons kan help om 'n prentjie te kry van enige iets waarvan hy enige sekerheid in ons lewens kan wees. En God, hierdie God, wat die buitenkant is, wat het alles gemaak het, wat het alles in mekaar gesit het, wat ons gemaak het met die fyn detail van ons lewens en die uniekheid van ons andersheid, hierdie God is uiteindelik die God wat kies om met ons te praat. En lang voordat ons gehoor het van 'n pandemie wat genoem word COVID-19, en lang voor ons gehoor het van aardverwarming en al die ekonomiese krisisse waarmee ons te make kry en politieke uitvalle en al die ander besmettings wat hier binne in hierdie vistankie van ons leef, lang voor al hierdie goeders het God, was God eintlik daar van ewigheid af. En God het hierdie wêreld gemaak, nie om met hierdie gemors te sit nie, maar om heel te kan wees. En die sonde van die mens het dit alles kom breek, dat ons vandag in hierdie onsekerheid leef. En God het gekom en hy het vir ons sy woord gegee as die bron van sekerheid. So die oomblik wanneer ons in onsekerheid leef, is die enigste plek waarin ek kan teruggaan, is na die handleiding van hom wat dit alles gemaak het. Om weer te gaan kyk, wat was God se intensie? Wat wil God hê met ons leef? So as ons die vraag vandag vra, dis ons tema, hoe weet ek, hoe kry ek sekerheid, hoe weet ek wat is die waarheid, dan is dit eenvoudig, ons gaan vra vir die een wat ons gemaak het. Ons gaan vra vir die een wat die aarde gemaak het, vir die een wat die heelal gemaak het. Hy het Mars gemaak, hy het dit alles gemaak. En hy het gekies om homself te openbaar en vir ons sekere inligting te gee in sy woord. En daarom kan ons teruggaan na God se woord. En daar kry ons absolute sekerheid. As ons seker wil wees van enige iets, is dit net in ons verbondenheid aan Jesus Christus. Is dit net as kind van God. Is dit die sekerheid van die ewige lewe wat ons het, wat God vir ons kom bied. En as ons iets daarvan wil verstaan, dan dink ek die eerste plek waar ons kan begin lees in die Bybel, is in 1 Johannes. Dis hierdie een brief wat geskryf is, 'n kort briefie, 5 hoofstukke, wat vir ons iets kom sê oor sekerheid. En vandag is Pinkster Sondag, die dag wat juist gaan oor sekerheid, waar God gekom het en gekies het om sy gees uit te stort, om in ons te wees, in ons te leef, om vir ons sekerheid te gee,
En wil ek hê ons moet vandag net so op Pinkstersondag so vinnig deur 1 Johannes blaai. So ek gaan so 'n paar tekste uit een teks uit elke hoofstuk uit lees om net vir ons 'n prentjie te gee van wat is dit wat God deur Johannes se brief vir ons wil kom sê in terme van sekerheid in ons lewens. Al lees ons in 1 Johannes 1 vers 1 tot 4 lees ons die volgende. Wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aandagtig bekyk het en wat ons hande aangeraak het aangaande die woord van die lewe, dit verkondig ons aan julle. Die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien en ons getuig daarvan en ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Ja, wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons ook aan julle, sodat ook julle aan ons verbonde kan wees. En ons verbondenheid is aan die Vader en aan sy Seun Jesus Christus. Ons skryf hierdie dinge sodat ons blydskap volkome kan wees. Dit wat Jesus aan sy disippels geopenbaar het as die Seun van God, wat die wil van die Vader precies verstaan het en precies geken het, dit wat Jesus gekom het en wat hy aan sy disippels kom openbaar het, dit waarvan ons seker kan wees, omdat dit uit die hart en die mond van God self uitkom, dit, sê Johannes, dit kom skryf het hier vir julle, hoekom? Sodat julle blydskap volkome kan wees, sodat julle op hierdie aarde kan leef met vreugde in die hart, om te sê, maar daar's iets waarvan ek seker is, daar's iets waarna ek kan vashou, daar's iets wat nie van my beroof kan word, of weggevat kan word, of besteel kan word nie, maar daar's iets wat ek weet, ek is daarvan seker. En dan lees ons hier in die eerste hoofstuk van 1 Johannes, as jy nou aanlees, dan lees ons dat Johannes kom sê, daar's een ding wat julle moet weet, terwyl julle hier op die aarde is, is ons sondig. Julle ken die bekende tekstvers, as jy beweer dat jy nie sondig nie, dan is jy 'n leenaar, is die waarheid van God nie in jou nie. Hy kom maak het baie duidelik, dat sonde deel is van ons dagelikse lewe nog steeds. Ons vecht daarteen en ons stry daarteen en later skryf hy weer daaroor, maar dat, dan sê hy dat elke keer wanneer ons sonde kom aflê, wanneer ons sonde kom bely voor God, dan vergewe hy ons en hy reinig ons van al die ongeregtigheid wat gekom het as gevolg van daardie sonde in ons lewens. En dat Jesus ons middelaar is, dat Jesus gekom het en hy het hier tussen ons en die Vader kom staan, hy het gekies om die straf te dra wat ons toe gekom het. En vir elkeen wat in hom glo, het hy gekom en hy het ons vrygekoop. En omdat hy gelyktydig God en mens was, kon hy dit doen. En kan ons met sekerheid weet dat het God is in Jesus Christus, wat ons klomp, wat van verskillende plekke en verskillende huise en verskillende agtergronde afkom, dat hy ons aan mekaar kom vasbind, want die kontakpunt, die koppeling tussen ons is Jesus Christus. Die enigste rede hoekom ons vandag kan sê, ons is familie in Jesus Christus, is omdat ek weet, dieselfde geestelike Vader wat ek het, is dieselfde geestelike Vader wat jy het. Dieselfde verlosser Jesus Christus wat ek het, is die verlosser wat jy het. Dieselfde Heilige Gees wat in my uitgestort is, die Gees wat in jou uitgestort is. Dit is wat ons aan mekaar bind, en dit is wat ons uiteindelik aan God bind, die feit dat hy sy Gees uitgestort het, om in ons te kan woon. Dis die skuld en die mag van sonde, wat ons lewens op aarde waardeloos en pynlik en onseker gemaak het. Maar Jesus kom en hy kom verander dit, hy kom draai dit om. En hy sê dat wanneer ons aan hom gekoppel is, dan is die effek van sonde word nietig gemaak in ons lewens. Jesus is dus self in persoon die belangrikste bron van ons sekerheid. So as ons oor enig iets in ons lewe seker kan wees, dan is dit in wie Jesus Christus is. Hy is ons Here, hy is ons Verlosser, en hy is die God wat vir ons kan vrymaak van wat het ook al is wat vir ons wil vashou. Om dit te glo,
en om daarop te kan vertrouwen, dit biedt een zekerheid wat dieper is als enig iets anders waarvan ons denk ons zeker kan wees op hierdie aarde. In 1 Johannes 2 kom maak hy dit duidelik dat wanneer ons weer sondig, as daar weer sonde in ons leven kom en natuurlijk allemaal van ons sondig weer, dan is Jesus ons voorspraak. En dan lees zekerheid daarin om te kan weet dat Jesus Christus het by voorbaat aan die kruis betaal vir ons sonde, nie net vir wat was nie, want hy het dit gedoen voordat ek en jy geleef het. Nie net vir wat gedoen was nie, maar ook vir wat gedoen sou word. Vir hierdie groot bron van verdeeldheid en van verwoesting, die sonde waarmee ons allemaal gebore word, daarvoor het hy gesterf, maar hy het ook gesterf vir die goed wat ek en jy doen as die vrug van die sondigheid wat binnen in ons leven kort wil kop uitsteek. En daarom in een sekere sin staan Jezus als middelaar voor die Vader, daar staan hy tree elke dag voor ons in bij die Vader, en staan Jezus daar, hy klaar die prijs betaal, en as die Satan ons kom aankla bij die Vader van een sonde wat ek en jy vandag of gister gedoen het, en die Gees kom en hy oortuig ons van sonde, en ek en jy bely ons sondes wat in Johannes 1 gesê het, en ons vraag vir God om vergifnis, dan kom Jezus en dan gee hy die kwitansie, hy sê ek het klaar betaal vir daai een, en nou dat daar vergifnis gevra is, is vergifnis uitgereik, en is klaar, is afgehandel, en dit is verby. Hoekom? Want hy is ons middelaar, en dagliks is hy besig om vir ons in te tree. 1 Johannes 2 vers 1 begin so, hy sê, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle nie moet sondig nie. En wanneer iemand sondig, het ons Jezus Christus die regverdige as parakleet of as middelaar by die Vader. Het ons vir Jezus wat namens ons intree en vir die Vader herinner aan wat hy vir ons gedoen het, dat hy die prijs klaar betaal het, en dan kom die Gees en oortuig ons van sonde, sodat ons het kan aflê. As kinders van God kies ons daarom, om te sê, Here, omdat ek 'n sekerheid het in Jezus Christus, omdat ek 'n sekerheid het in die plek, die posisie wat ek het in Godse familie, omdat ek 'n sekerheid het in wie ek is as Godse kind, daarom kies ek om in liefde te leef, om vir u eerste te sit, wat nie die normale dinge in ons lewens is nie. In sondigheid wil ek myself eerste sit, maar nou dat ek in Christus is, en die sekerheid het van hierdie God wat veel groter is as ek, nou plaas ek hom eerste, en nou kies ek om hom eerste te sit, en om te dien met alles wat in my is. En terwyl die wêreld in onsekerheid en vrees leef, vir die dag wanneer alles hier gaan eindig, en almal is dood bekommerd, jy weet, hoe gaan hierdie ding plaasvind, gaan die hemel op ons ineenstort, wat gaan gebeur, gaan hierdie aarde dood eenvoudig, maar net nie meer kos heen, gaan ons allemaal doodgaan sonder kos, gaan ons doodgaan van dors, omdat hier nie meer water gaan wees nie, gaan het wees dat hier nie meer genoeg suurstof is nie, wat gaan het wees, gaan die aarde so warm word, dat ons nie meer kan bestaan nie, ons gaan doodgaan van hitteuitputting, terwyl allemaal hierdie groot vrees het vir hoe dit alles gaan eindig, sê 1 Johannes 3 vir ons, dat kinders van God het niks te vrees nie, dat is niks vir ons om voor oor bang te wees nie, ons het 'n vaste sekerheid oor die eindbestemming, en ons kan volkome op God vertrou, vir ons ewige bestemming, en ons sekerheid as kinders van God, kan ons dageliks vier, want ons weet, hoe die story gaan eindig, ons het klaar die einde gelees, ons het klaar die boek oopgemaak en gesien, alles eindig wel vir hulle wat in Jesus Christus is. In Johannes 3, begin soos volg, hy sê in vers 1 en 2, kyk wat groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. En dit is ons ook, om hierdie rede, ken die wêreld ons nie, omdat hulle hom nie leer ken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God, maar dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Wat ons weet, die sekerheid wat ons het is dat wanneer hy verskyn, ons soos hy sal wees, omdat ons hom sal sien, soos hy is. Daar is een ding wat ons van seker is, en dit is dat Jesus Christus gaan kom, en dat hierdie wêreld gaan eindig, maar dat hy vir hulle wat in hom behoort, alles gaan nuut maak. Ons hoef nie te probeer wegkom Mars toe nie, ons hoef nie te dink, miskien moet ons gaan en die maan gaan,
gaan kolonialiseer nie. Daai woord knoop altyd in my tong. Ons hoef nie soontoe te gaan en te dink, maar ons moet nou ernstig vir ons 'n ander plek, 'n beter plek gaan kry, want hierdie plek is op sy einde nie. Natuurlik is op sy einde. Jesus het van die begin af gesê, hy gaan dit eindig. Hy gaan dit tot nut bring. Dit is deel van God se groot plan. Maar vir hulle wat in hom is, het ons 'n sekerheid dat hy uiteindelik vir ons nuut gaan maak in die nuwe lewe wat hy vir ons beloof. Oor die onsekerheid terwyl ons wag op hierdie finale einde, hierdie tyd terwyl ons nou nog hier op aarde is, kom sê 1 Johannes 4 vir ons die volgende. In 1 Johannes 4 vers 1 tot 3 staan daar: geliefdes, moenie elke gees glo nie, maar toets die geeste of hulle van God kom, want daar is reeds baie valse profete in die wêreld. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus vlees geword het, is uit God. En elke gees wat dit nie uit Jesus bely nie, is nie uit God nie, maar is die gees van die antichris, van wie julle gehoor het dat hy kom en wat nou reeds in die wêreld is. So wat doen ons terwyl ons hier op die aarde is? Wat doen ons terwyl ons wag op hierdie einde wat gaan kom? Ons onderskei tussen dit wat waar is en dit wat onwaar is. Ek en jy te keuse vir wat ons glo en wat ons nie glo nie. Daar's 'n klomp goed wat ons doodeenvoudig onseker van is, jy weet, in terme van hierdie ou kom en hy sê hy het navorsing gedoen en hy het bewys, jy weet, as jy 10 muskiete eet, dan gaan jy nie COVID kry nie. So nou gaan jy kan besluit of jy dit glo of jy dit nie glo nie. Dis jou eie saak daai. Dis al hierdie ander onsekerhede, maar daar's sekere goed wat ons, wanneer ons dit hoor, moet geestelik kan onderskei en kan sê, is hierdie goed van God of is dit nie van God af nie? En ons moet daardie sekerheid kan kry in die teenwoordigheid van die Here. Want hy sê daar's 'n klomp geeste aan die praat hierso. En tussen hierdie geeste moet ons onderskei, en ons kan onderskei, hoekom? Want God se gees, wat die ware gees is, leef in ons, en hy stel ons in staat om waarheid te kan onderskei. En as teken daarvan, dat ons die waarheid onderskei, kom sê hy vir ons, kies ons om in liefde te leef. Kies ons om God se hart te leef, teenoor mekaar, teenoor die wêreld, maar in die eerste plek ook teenoor God. In 1 Johannes 4 vers 17 staan daar, hierin het die liefde onder ons tot vervulling gekom. Ons sal op die oordeelsdag vrymoedigheid hê, omdat ons in hierdie wêreld ook soos Jesus is. Hoe is ons soos Jesus? Ons is soos Jesus omdat ons kinders van God geword het. Ons is in Jesus, soos Jesus omdat sy gees in ons kom woon het. Ons is soos Jesus omdat ek en jy daagliks 'n keuse maak en sê God eerste in my lewe. En wanneer God eerste is in my lewe, dan begin my eie lewe bietjie vir bietjie al hoe meer iets van God se heerlikheid en van Jesus se lewe op aarde te weerspieël aan die wêreld rondom ons. Die laaste hoofstuk 1 Johannes 5 vers 1 tot 4 sê: elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore. En elkeen wat die Vader liefhet, het ook almal lief wat uit hom gebore is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet, wanneer ons God liefhet en sy gebooie nakom. Want dit is die liefde vir God, dat ons sy gebooie onderhou, en sy opdragte is nie 'n swaar las nie. Want elkeen wat uit God gebore is, oorwin die wêreld, en dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin, ons geloof. Dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin, is ons geloof. Elkeen wat glo dat Jesus Christus die verlosser is, dat Jesus werklik gesterf het, dat hy opgestaan het, dat hy lewe, dat hy die seun van God is, elkeen wat vashou daaraan as die sekerheid van my lewe, hoekom? Omdat God so sê, omdat dit is wat die woord vir my verkondig, is 'n kind van God en kan seker wees dat ons ook die ewige lewe het. En dan is dit vir ons nie moeilik om te verstaan wat is liefde nie. Terwyl mense deesdae allerlei verskillende definisies van liefde het, dan verstaan ons dat God hier vir ons sê in sy woord, die definisie van liefde vir mekaar is dit,
dat ons vir God lief het en sy gebooie gehoorsaam. Dat ons dood eenvoudig doen wat God vir ons leer in sy woord. Ons hoef nie ander goed op te maak en te sê, maar dit is liefde nie. God se woord leer vir ons. Wat is dit om lief te hê? Elkeen van ons kan sekerheid hê. Die waarheid te sê, staan daar in 1 Johannes 5 vers 13, dit het ek aan julle geskryf, sodat julle kan weet, sekerheid kan hê, dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die naam van die Seun van God glo. Daar is 'n sekerheid waarin ons kan vashou en daar is sekerheid lê daarin, ons hou vas aan die waarheid van God se woord. Dis iets wat ons sekerheid bring wanneer ons op God se woord kom fokus nie. Dis iets wat nie verander nie. Dis feite wat al vir meer as 2000 jaar vas staan. Die onwrikbare woord van God. En daar's niks om oor te twyfel as dit kom by jou kindskap van God nie. As jy weet, ek het my lewe aan Jesus Christus toevertrou. As jy weet, ek het my sonde bely en ek het vir God gevra gesê, Here, ek lê myself af en ek is u kind want ek glo in Jesus Christus, dan is dit 'n sekerheid wanneer jy kan vashou, wanneer jy nooit hoef te twyfel nie. Jy hoef nie te twyfel dan oor jou toekoms nie. Wat gaan met my word hierna? Dan hoef ek nie bekommerd te wees van hoe oud gaan ek word? Gaan ek vroeër doodgaan of gaan ek later doodgaan? Want die lewe wat ek hier leef op aarde is vir my gegee om hier 'n verskil te maak vir solank as wat ek dit moet maak en as my werk hier afgehandel is, dan gaan ek in die ewigheid en in die goedheid en die guns en die genade en die grootheid van God in volle heerlikheid. As jy in Jesus Christus glo as jou verlosser, kan jy weet ek het die ewige lewe. In Johannes 5 vers 19 tot 20 sê, ons weet dat ons uit God is en dat die hele wêreld in die mag van die bose is. En ons weet dat die Seun van God gekom het en aan ons verstand gegee het sodat ons die waaragtige kan ken en ons is in die waaragtige in sy Seun Jesus Christus. Hy is die ware God en die ewige lewe. En vandag op Pinkster Sondag kan ons fees vier, kan ons met dankbaarheid kom en sê, God het sy gees uitgestort, ons weet dit, en dan kom herinner hy vir ons in Romeine, deur Paulus wat het neergeskryf in Romeine 8 vers 15, sy tweede deel en vers 16, waar hy sê, julle het die gees ontvang, wat bevestig, dat ons tot kinders aangeneem is, met ander woorde, God het ons aangeneem, ek het nie gaan myself gaan indring in sy huis in nie. En deur hom roep ons Abba, Vader. Dan vers 16. Die Gees self getuig teenoor ons gees dat ons kinders van God is. Jy sien die stem wat hier binne in my is, wat God se gees vir my sê, Johan, moenie twyfel nie, jy is my kind. Jy behoort aan my. Jy het die ewige lewe, leef daarom uit die krag van God. Terwyl daar baie onsekerhede in hierdie wêreld is, en ek het net nou sommer so 'n klomp van hulle genoem en so 'n bietjie karikatuur gemaak van hierdie goed ook. Maar terwyl daar 'n klomp onsekerhede is in hierdie wêreld, is ons kindskap van God, ons status voor God, ons eindbestemming en wie ons is in Jesus Christus terwyl ons op aarde is, is nie deel daarvan. Dis nie iets waaroor ons onseker hoef te wees. So as ons vanmôre vra, hoe weet ek? Dan kan ons vanmôre vir mekaar sê, ons weet, want God is God. Ons weet, want God wat alles gemaak het, hy het homself aan my geopenbaar. En God het met my kom praat deur sy woord. En omdat God se woord so sê, daarom weet ek, dit is die waarheid en daarin hou ek vas. En daarom as jy oor enige iets twyfel,
moet net nooit twijfel aan wie jy is in Jesus Christus en wat jou eindbestemming is. Kom ons bid saam. Vader, ik kom en ik wil vir elkeen van ons vanmorgen help om te kan sê, Here, ek weet verseker dat Jesus leef. Here, ek weet verseker dat Jesus aan die kruis gesterf het. Ek weet verseker dat Jesus opgestaan het. Ek weet verseker dat U vir my die ewige lewe gegee het, want Jesus het opgevaar en leef en regeer en heers tot in ewigheid, en Jesus het gemaakt dat ek deur my geloof in God vastgebind word aan God deur U Gees wat in my woon. Dank U vir die voorreg, Here, dat ons in 'n onseker wêreld tenminste iets van 'n sekerheid kan hê, en daardie sekerheid is bedoel vir hierdie wêreld, maar ook vir die wêreld hierna. En daarom bid ons, Here, dat as enige een van ons nog vandag nog met een stukje onsekerheid sit oor is ek nou of is ek nou nie gered nie? Is ek kind van God of is ek nie kind van God nie? Here, help vir ons om nooit die leen van die Satan te glo, dat omdat ek dalk vandag gesondig het, omdat ek dalk vandag my humeur verloor het, of omdat ek vandag dalk vir U nie geëer het nie, dat ek daarmee my kindskap verloor het nie. Maar Here, mag U Gees ons oortuig om daardie sonde af te lê, om vergifnis te vra, sodat ons vergewe kan word, dat ons gereinig kan word, en dat ons weer skoon voor U kan staan, en ons doel kan leef, waarvoor U ons hier op aarde geplaas het. O Heere, ons dank U vir die wonderlike voorreg, dat ons vanmorgen op hierdie Pinkstersondag ook saam nagmaal kan gebruik, en dat ons vanmorgen kan weet, dat U ook deur hierdie tekens, vir ons net nog een stukkie sekerheid wil kom gee. Om te kan sê, so seker, as wat ons vandag hierdie brood gaan eet, en hierdie wijn gaan drink, so seker weet ons, dat Jesus Christus, ons Heere, ons Verlosser, ons Koning is, en dat ons aan U behoort. Ons dank U en ons eer U, in Jesus' naam. Amen. Ek wil vraag dat ons net die tafel recht maak, asseblief, Dirkie, en die man sal vir ons help, en terwyl hulle dit vir ons gereed kry, wil ek vraag dat ons net so sit, en ons gaan nie nou dadelik 'n lied sing nie, maar ons gaan net so sit, en dan wil ek vraag dat voordat ons vandag nagmaal vier, dat ons iets van hierdie sekerheid wat ons het, dat ons dit hardop uitspreek, en dat ons vandag gaan ons ook ons geloof bely. Ons gaan dit doen deur die apostoliese geloofsbelydenis. Julle ken dit allemaal uit die kop uit, maar terwyl van die wat dalk nou een bietjie partykeer keer die mekaar raak, het ons in elk geval op die skerm, so net gaan vir ons daar opsit, so kom ons bly net so sit, en dan sê ons dit hardop saam op. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Liewe vriende, as ons vandag nagmaal vier, dan gaan ons nagmaal vier om vir mekaar te herinner aan die sekerheid wat ons het in Jesus Christus as ons Here en ons Verlosser. In die gereformeerde kerke sê ons, die preekstoel staan altyd in die middel. Hoekom? Want die woordverkondiging is die middelpunt van alles. Die woord is vir ons die sentrale van alles wat ons glo en bely. Maar dan sê ons, weerskante, hier langs aan, is daar twee medegetuies wat vir ons help
om te verstaan wat Jezus voor ons komt doen het. En die een is die doop en die ander een is die nagmaal. Met andere woorden, die twee sakramenten is twee medegetuies wat voor ons herinner en sê, moenie vergeet wat God gedoen het en wie jylle is in Christus nie. En als ons vandaag nagmaal vier, dan vier ons feest, omdat ons weet dat Jezus werkelijk voor ons gesterf het. Ons vier feest, omdat ons weet ons behoort aan hom, ons behoort aan mekaar. Ons vier feest met de dankbaarheid in ons harte, omdat ons niet meer is wat ons was nie. Ons het niet geword, ons het kinders van God geword. Ons vier feest, omdat ons weet ons de toekomst. Hier op aarde kan ek oorwin, ek kan goed in my leven oorwin, hoekom? Want elke keer als ik net weer my hand in Godse hand sit, als ik net weer my aandacht op hom focus, dan help hy my om sonde en wat ook al in my leven te oorkom. Maar hy sê ook vir ons, hiermee sê ek vir julle, so seker as wat ek een keer gesterf het, en een keer aarde toe gekom het, so seker kom ek weer. Jezus kom weer. So as ons vandag nagmaal vier, dan verkondig ons ook dit vir mekaar. Hy wat gekom het, hy kom weer, en daarom sal ons ewig en ewig saam met hom kan wees. Ons gaan nou so reël dat ons die brood uitdeel, en onthou asseblief, as jou kinders al reeds hulle lewens vir die Here Jesus gegee het, sê welkom om vir hulle ook een broodjie uit te deel, neem dan een van die lang broodjies, en dan kan jy dit ook breek en vir jou kinders gee. En as ons die wijn uitdeel, onthou in die middelste kringetjie is druivensap, vir die wat dit verkies, en buitenkant is wijn. So kom ons deel het uit, hou het in jou hand vast, totdat ons dit ook saam gaan gebruik. So ons dalk een paar helpers kan kry om ons te help uitdeel. Thank you.
ek net hoor, is daar enige iemand wat met brood oorgeslaan is? Enige iemand wat met die wijn oorgeslaan is? Jesus het die brood geneem toe hulle by die Pascha maaltyd was die aand en toe het hy gebid en God gedank. Hemel Vader, ons dank U vir die voorreg wat ons vandag het om hierdie brood en hierdie wijn te kan drink as 'n teken van dit wat U vir ons kom doen het. En Here, so seker is wat dit vir ons vandag herinner aan dit wat gebeur het toe U daardie dag gesterf het aan die kruis ter versoening van ons sondes. So seker weet ons, dat alles wat U in die woord sê, is waar. Weet ons, U het gekom, weet ons, U kom weer, en weet ons met zekerheid dat omdat ons glo in Jesus, het U ons ook U eiendom gemaak. En ons bid, Here, seën vir ons nou, as ons hierdie brood breek, en as ons uit hierdie beker drink, in Jesus naam. Amen. Jesus het die brood gebreek, en toe sê hy, dit is my lichaam. My lichaam word so gebreek vir julle. En wanneer julle dit gebruik, doen dit tot my nagedagtenis. Kom ons eet dan van hierdie brood en ons onthou dat Jesus sy lichaam vir ons gegee het. Jesus het ook na die maaltijd, het hy die beker geneem, en toe sê hy, dit is die nieuwe verbond, ek kom maak die verbond niet, en ek beseel dit met my bloed, dan word ek bevestig dit, ek sit een stempel daarop, dat omdat my bloed gevloe het, daarom is julle sonde betaal, die wet sê dat sonde kan net vergewe word, waar bloed gevloe het, en Jesus' bloed het gevloe, en daarom sê hy, dit is die waarborg, dat julle kan weet, sonde word vergewe, want ek het my bloed gegee, en dit het die prijs betaal. Kom ons drink dit en onthou, dat Jesus homself opgeoffer het vir ons. Hemelse Vader, ons wil vir U sê baie, baie dankie vir hierdie dag en dankie vir hierdie geleentheid wat ons het om so saam feest te vier. En Here, terwyl die smaak en die reuk nog in ons monde en ons neus is, terwyl ons nog die belewenis het van die sekerheid van hierdie tekens wat ons nou so pas gebruik het, wil ons ook vir U sê dankie vir die sekerheid wat ons het in wie U is. En wie ons is in U. O Heere, mag U verheerlik word elke dag, en mag ons lewens elke dag vir Jesus Christus weerspieël, waar ons leef, waar ons bestaan, in dit wat ons sê, dit wat ons doen, en ook in dit wat ons dink, in Jesus' naam. Amen. Kom ons sluit af tot slotlied, ek weet verseker, Jesus is hier. Weet verseker, Jesus is hier, hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind, nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer, hy het sy genade, liefde en trouw, weet ons hoe God sy kinders behou. Lig is sy las en sag is sy heek,
Hy gee vermoeides die ware geluk. Selfs as ek struikel en dit berou, Hy sal vergewe, Hy bly getrou. Hy is my leidsman, Hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, Hy is die Heer. Uit sy genade, liefde en trou, weet ons hoe God sy kinders behou. Weet ons hoe God sy kinders behou. God, hierdie almachtige God, die waarachtige God, wat ons net gelees het, van hemel en aarde, seën jou vandag, en hy sê, die Heere seën jou, en hy beskerm jou. Die Heere verskyn tot jou redding, en hy is genadig teenoor jou. Die Heere verhoor jou gebede, en hy gee aan jou sy vrede, uit sy hart. Amen.